2 aande voordat hulle na die plaas toe is, het hy vir my gesê, "Mamma, hier brand iets binne in my van hoe ek 'n sukses van my lewe wil maak." En hy en Raymond saam het hierdie planne gehad. Hy was voorlopig gekeur by UJ om die BCom graad te doen vir geoktrooieerde rekenmeester, om 'n CA te wees. Maar nou ja, nou is sy bed leeg. Maar hulle sou eers Woensdag ingekom het, deur die loop van die dag of deur die loop van die oggend. Hulle vroeër ingekom, ja. Ek het hulle eintlik Dinsdag aand nog gaan vermaan eintlik en gesê, "Mag man, Boeta, wil julle nie die musiek net so bietjie sagter draai nie?" Toe sê hy nog vir my, "Oom Thys, ons is vreeslik jammer, ons het nie besef die musiek is bietjie hard aan nie en ons maak dit dadelik sagter." Nee, hulle is baie, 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 baie soet seuns. Hulle het baie respek vir mense, hulle is baie goed opgevoed. As ek 'n halfuur vroeër hier aangekom het, of as die ouetjie 'n halfuur vroeër dalk geluide gemaak het of iets wat ton niks gehoor het, dan het ek hom dalk gered gehad. Maar dit was te laat. Hy was 3 minute in my arms en toe is hy dood. Toe hou hy op asemhaal.